môre sê dis woensdagoggend. En ja, die son is besig om op te kom. Het jy al die ervaring gehad, Here? Ek vra, maar ek kry nie 'n antwoord nie. Here, die tyd is nou. Ek dink nie ek kan langer wag nie. Ek dink dis 'n unieke ervaring met elke kind van die Here van tyd tot tyd in sy lewe of haar lewe beleef. As ons die sosiale media platforms oopmaak, is daar baie sulke verhale. En dit gaan nie net oor die God-mens verhouding nie, maar ook mens-mens verhouding waar mense jou teleurstel, waar jy die verwagting het dat mense iets sal doen, maar dan gebeur dit nie. Waar daar beloftes is, gee my net kans tot môre en ek sal môre jou geld inbetaal. Ek beloof jou, vanavond was die laaste keer. Ek sal nooit weer my mond aan 'n drank, stukkie drank sit nie. Of ek was ontrou, maar hierdie is die laaste keer. Dit sal nooit weer gebeur nie. Of my kind, ek weet ek het beloof, ek gaan jou rugby of netbal wedstryd of jou kultuuraktiwiteite bywoon. En ek het nie, maar ek beloof, hierdie is nou die laaste keer. Dit sal nie weer gebeur nie. Ons is mense en ons is feilbaar. Daarom stel ons mekaar teleur. Soms keer op keer. En ek en jy wil daardie belewenis wat ons het van die onfeilbaarheid van mense in 'n sekere sin oordra aan die Here. Here, ek bid nou al 2, 3, 4 jaar dat ek 'n ander werk sal kry. Dat ek 'n werk sal kry. Here, ek worstel al hoe lank met hierdie gesondheidsprobleem. En ek vra regtig vir u ernstig dat ek beter sal word. Maar Here, dit gebeur nie. Here, ons as wêreld het so hard gebid dat daar nie nou in Oekraïne verdere menseverlies sal wees nie. Maar Here, die oorlog stop nie. Ons verstaan nie. So baie dele in ons land het ons vir soveel jare gebid, Here, bring net uitkoms, bring net 'n bietjie reën. Dis so nodig vir mens en dier en plant. En dan gebeur dit nie. Of die ergste uit 'n menslike perspektief, Here, dit het in ons buurdorp gereën. Here, so baie. Daar was verspoelings. En hier by ons, Here, nie 'n druppel nie. Here, ons verstaan nie. En dan is dit maar net menslik om te dink, Here, maar U is ook maar feilbaar. Here, U hoor ook nie. Here, U het die almag in U mag, maar U doen niks daarmee nie. U kom nie tot ons redding nie. U kom nie tot my redding nie. U gee nie uitkoms nie. Vir myself, as kind was daar 'n liedjie en die woorde van die liedjie wat vir my altyd bygebly het. Hy hou die hele wêreld in sy hand. En dit was vir my altyd, ek wil amper sê, iets mystiek van die Here. Hoe kry hy dit reg? Hy moet almagtig wees as hy die hele wêreld in sy hand hou. Nou hier agter my is die son besig om op te kom. En ek is nou op pad na 61 toe. En daar's een ding wat vas staan van die Here. Elkeen van my lewensdae het die son opgekom. Of hy verberg was agter wolke of wat die situasie ook al was. Maar die Here was getrou. In sy almag het hy die son elkeen van daai dae laat opkom. En iets daarvan bring my die gerusheid dat die Here regtig getrou is. Dat ek hom kan vertrou. Wat ook al my situasie, wat ook al die smagting van my hart. En dan saam met die son wat so opkom, ek gou die woorde van Psalm 23, die Here is my herder. Daarom sal ek niks kort nie.
daar nie niks kort nie, is uiteraard nie uit my menslike perspektief, volgens die definities hoe ek dit sal verwoord nie. Maar dit constateer een feit van die getrouheid van die Here. Soos die son elke ochtend opkom, so sal hy as herder sorg, dat ek ook in hierdie dag niks sal kortkom nie. En sy genade vir my in hierdie dag doodgewoon genoeg sal wees. Here, baie dankie, dat u genade vir my genoeg is, en dat die sonsopkomst dit vir my bevestig. U is getrou, elke dag, my hele lewe lang. Here, ons bevind ons soms in situasies, waar ons regtig waar uitkomst nodig het, en waar ons so op u vertrou. Mag die son wat opkom vir ons ook 'n bevestiging wees. U bly in beheer, ongeacht die situasie. Wees met ons vandag, Here. Mag ons vandag beleef. U genade is ook in hierdie dag vir ons genoeg. In Jesus naam. Amen. Die uitdaging vir die week, vir myself hier by die see, ek dink is 'n maklike een. Maak vir jou 'n koppie koffie. Gaan soek 'n plekkie waar jy ook al mag wees. En gaan sit weer een oggend en kyk vir die son wat opkom. Gesels sommer net met die Here. Deel jou hart met hom. En sê dan vir hom, dankie Here, dat u genade vir my genoeg is. Dankie Here, dat u getrou is in die opkom van die son. Elke dag in my lewe. En Here, ek vertrou u as my herder. Ek weet, ek sal niks kortkom nie. Want ek kan u, my vader, my herder noem. Ek groet jou, hê 'n wonderlike week.